Heere Jesus, ons is klein en net U alleen maak ons lewens rein. U is ons heiland en ons verlosser. U is ons enigste hoop, U is barmhartig en U is vrede. En dankie dat ons vanochtend saam kan lees uit U woord. En Heere, mag ons die goeie nuus hoor vanochtend. Mag ons vanochtend aangeraak word deur hierdie boodskap wat Paulus aan Timoteus skryf. Want het is so relevant vir ons ook vandag. So Heere, ek bid ook vanochtend dat U my sal seën, sodat ek vanochtend die boodskap mooi kan oordra aan U kinders en aan myself, want U het ons lief en ons is die kinders. Amen. Goed, so ons gaan nou begin stream terwyl ons die tekst lees. Nee, Christian. Goed, so 1 Timoteus 1 en ons lees vanaf vers 3. Soos by my vertrek, sê Paulus, na Macedonië toe, dring ek nou weer by jou daarop aan om in Efese te bly. Daar is sekere mense wat vals leerstellings versprei. Jy moet hulle dit verbied. Hulle moet hulle nie met verdigsels en eindelose geslagsregisters besig hou nie. Sulke dinge gee eerder aanleiding tot toesgesprekke as dat dit die vorming bevorder wat God deur geloof gegee het. Die doel van hierdie opdrag is om liefde te wek, wat uit 'n rein hart, 'n goeie gewete en 'n opregte geloof kom. Daar is mense wat hiervan afgedwaal het en in 'n vrugtelose gepraat verval het. Hulle wil leermeesters in die wet wees, maar hulle verstaan nie hulle eie woorde of die dinge waaroor hulle so selfversekerd praat nie. Ons weet dat die wet goed is as 'n mens dit op die regte manier verstaan. 'N mens moet onthou dat die wet nie vir gewet gehoorsaam is bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steer nie. Goddeloses en sondaars, mense soos sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is, die wat vader of moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leenaars, die wat minheid pleeg of enigiets anders doen wat met die gesonde leer in stryd staan. Nou vers 11, die gesonde leer is in ooreenstemming met die evangelie wat aan my toe vertrou is, die evangelie van die heerlikheid van die goeie God. So ons lees net tot so ver. So die heel eerste ding wat ek graag wil uitlig vanoggend is met die klimaat in ons kerk, is daar een woord wat uitstaan in hierdie tekst natuurlik vir almal, en dis die woord, of nie een woord nie, een konsep, mense wat homoseksualiteit beoefen. Nee, ek dink ons kan daarop, kom ons sê dit maar net eerlik vir mekaar. Dit is een van die groot goed wat ook uitgestaan het vir my ook in die tekst, is hier staan dit nou. Ok, so dit staan hier, die ou vertaling, interessant genoeg, noem dit hoereerdery. In die Grieks noem dit ook homoseksualiteit. So daar is 'n klomp aspekte, so ons gaan later in daarby stilstaan. So ek wil dit op die tafel sit, dat jy nie dink ek gaan dit ignoreer nie, maar dit is eintlik my boodskap vanoggend. Dit is nie waaroor hierdie boodskap gaan nie. En ek dink dit is die kern van hierdie teks. So ons boek dit hier, ons sal later hierna toe terugkom. So kom ons delf in die kern van hierdie tekst in en ons kyk bietjie wat Paulus hier sê. So die eerste ene is, hy sê,
Ons moet baie versigtig wees, die ou vertaling sê dit so mooi, om te verval in fabels en in eindlose geslagsregisters. Nou, een fabel onthou ek in Afrikaans, kan jy vir my sê, Jomery, wat fabel is? Nee? Het jy dit geleer? Ok, so ek is 'n bietjie van die ouer Afrikaanse tale. So, een fabel is een story wat nie waar is nie. As ek vraag, verkeerd. Nee, dit is een fabel. So hier is ons een, ek dink dit is dalk waar, maar kom ons klassificeer dit as een fabel. So daar is eendag een man wat in Thailand gaan vakantie hou. So in Thailand is al die klomp van die olifant, ek noem het maar weeshuise, en dan vat hulle klein olifantjie, maak hom groot, want hy is verwaarloos. En dan, en hy loop so deur, en hy sien hierdie groot olifante, wat deur het toukie vastgebind is. En die man vind dit baie indrukwekkend, want hoe kan daar die ou toukie hierdie groot olifant in toom hou? En hy vraag toe die opsigter, wat gebeur hier? En die opsigter sê, ag, dit is heel eenvoudig, wanneer die olifant as 'n klein olifantjie kom, dan maak ons hom vast met hierdie tou, en hy is nie sterk genoeg om hierdie tou te breek nie, so hy word groot met hierdie gedagte dat ek is nie sterk of groot genoeg om hierdie tou te breek nie. So daarom sal daai olifant nooit daardie tou breek nie. Hy kan maklik, maar hy doen dit nie. So ek het dadelik aan hierdie storie gedink toe ek hierdie eerste gedeelte lees. Want die klimaat in die kerk is van so aard dat 'n klomp mense verval in daardie prentjie. Daar is 'n klein toukie wat hulle vashou, en hulle is groot genoeg, en slim genoeg, en intelligent genoeg, om dit te breek, maar vir een of ander rede verkies hulle om dit nie te doen. Hier lees ons dit ook. Hierdie mense is vasgevang in fabels en eindlose geslagsregisters. Dit is 'n klein toukie wat eintlik die hele evangelie vashou en hulle vashou en vasbind en slawe maak eerder as om vry te wees, want dit is waarvoor hulle gemaak is. Kierkegaard, Søren Kierkegaard, is 'n filosoof, teoloog, ja, so hy sê die volgende, en ek het nou nie die datum gekry van dit nie, ek kan my aan gaan albrei. So hy het gelewe van 1813 tot 1855, en ek het dit al gesê in die kerk, en ek sê dit enige tyd weer vanoggend, omdat dit relevant is tot hierdie teks. En relevant is tot die olifantprentjie. So hy skryf in daardie tyd, dan sê hy, "The Bible is very easy to understand, but we as Christians or a bunch of scheming swindlers. We pretend to be unable to understand it because we know very well that the minute we understand, we are obliged to act accordingly." Hy sê, ons is maar net die groot olifante wat verkies om vasgebind te word met fabels en geslagsregisters. Want die oomblik wanneer ons hierdie eenvoudige evangelie verstaan, dan moet ons reageer daarop. Dan moet ons dade dit begin bewys. Hy het dit toe al gesê, en is vandag nog so. Al die debatte en gesprekke in die kerk, die Bybel is heel eenvoudig oor wat ons opdrag is. Die evangelie is so eenvoudig oor wat my en jou rol is hier in die aarde. En ons moet dit vandag hoor, en ons moet dit vandag verstaan en aanneem, want ons moet dit vandag begin uitlewe. En ons lees van dit in vers 5, dan sê Paulus, hierdie is die opdrag om liefde te wek. Punt.
in Johannes Evangelie dan sê Jesus, hier is die opdrag vir julle my disciples, dis wat julle moet doen. Julle moet mekaar lief hê. So eenvoudig soos dit. Wat is die grootste gebod? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele krag, jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Die 10 gebooie. Hoe tree ons in liefde met God? Ons eerbiedig die eerste 4 gebooie. En omdat ons dit doen, het ons ons naaste lief. So dit is eintlik die idee. Dit is die goeie nuus. Die evangelie van Christus. En dan weer eens Paulus, so eenvoudig soos wat hy dit stel, gee hy vir ons die antwoord. Hoe het ons mekaar lief? Dan gee hy 3 antwoorde. Die eerste een is, met 'n rein hart. Nou Paulus praat elke liewe keer daarvan. 'N rein hart. Nie rein hart nie, 'n rein hart. Hoe lyk 'n rein hart? Galasiërs 20, dan skryf hy Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees bring die volgende voort: liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. Dan praat hy later in 1 Korintiërs 13 is oor die liefde, dan sê hy die liefde is nie kwaadwillig nie, dit is vriendelik, die liefde hou nie boek van die kwaad nie, die liefde, dit is hoe 'n rein hart lyk. En dan kom ek op hierdie verhaal van Jesus af in Markus 7, dan kom hy daar aan by die Jode in die tempel en hy loop en sy disciples loop, hulle is al hierdie vreemde ouens. Hulle kom in, hulle was nie eers hulle hande nie, hulle eet wat hulle wil. En die Jode is net soos, hey Jesus, wat dink jy doen jy? Wat dink jy doen jy en jou disciples hier? Julle gehoorsom nie die reinigheidswette nie, en al hierdie goeders, en dan kom Jesus, dan sê hy so mooi, julle skyn heilig, sê hy vir daai Jode. Hy sê, die profeet Jesaja het dit raakgestel toe hy geskryf het, hierdie volk eer my met lippe, maar hulle harte is ver van my af. Hulle godsdienst is blote skyn, want hulle hou menslike dogmas voor as wette van God. Jesaja het dit al geskryf, dan quote Jesus net vir Jesaja en sê, julle skyn heilig, julle lippe, sê julle glo God, maar julle harte is ver van hom af. Dan gaan hy verder, dan haal hy hulle uit en dan kom hulle in 'n klein kamertjie, dan vra die disciples vir hom, maar wat het nou eintlik gebeur? Dan sê hy, julle moet mooi luister, en allemaal probeer verstaan wat ek nou gaan sê. Wat van buite af in jou ingang, kan jou nie onrein maak nie. Maar wat uit jou uitgaan, dit is wat jou onrein maak. En dan sê Jesus, wat uit 'n mens uitgaan, dit is wat jou onrein maak. Want uit jou binneste, uit jou hart, kom slegte gedagtes soos onsedelikheid, diefstal, moord, huweliksontrou, gerugheid, slegte bedoelings, skelmstreke en ongedisciplineerdheid, jaloesie, vloekery, hoogmoed en dwaasheid. Al hierdie slegte dinge kom van binne af. Dit is wat jou voor God onrein maak, jou hart. So hoe kan ons na God nader met so hart as Jesus dit sê? Dan kom Paulus en sê, alleen deur Christus. Alleen deur Christus verander ons harte. Ons verander na liefde. Ons verander na vreugde, na vrede. Want ons wek liefde, want dis ons opdrag.
Ons opdrag is nie om twis te wek nie. Ons opdrag is nie om mense verder weg te vat van mekaar af nie. Die Bybel is nie gemaak om dit te doen nie. Die Bybel is nie geskryf sodat een mens aan daai kant van die kerk kan staan en die ander mens aan daai kant van die kerk kan staan nie en ons skree op mekaar nie. Die Bybel is gemaak om liefde te wek, om mense nader te bring. Ons rein hart is gemaak om vrug te dra en nie vrugteloos te wees. Ons rein hart kan nie lyk soos die hart wat Jesus beskryf in Markus 7 nie. Ons rein hart is dit wat Paulus beskryf in Galasiërs 5, 1 Korintiërs 13. En dan sê hy, dit gaan nog verder as dit. Een goeie gewete. Een gewete is dit wat jou verstaan is tussen reg en verkeerd. Dit is wat een gewete doen. Is jy weet wat reg is en jy doen dit, en jy weet wat verkeerd is en jy doen dit nie, dit is so eenvoudig so dit. Jou gewete word altyd gekoppel aan jou dade. Hierby kan ons hier voorbij gaan, en dit wat Kierkegaard so mooi sê is wanneer jy kennis het van God, en jy weet wie die Here is, dan moet het oorgaan in dade. Want as jy heeltyd strei oor fabels en geslagsregisters, dan vergeet jy om jou dade te wys. Want as jy 'n rein hart het, dan moet het mos nou oorgaan in dade. En al hoe ek hierdie konsep kan verstaan is die volgende. Jesus sê nie, ons moet eerst die mens lief hê, en dan moet ons onsself lief hê, en dan moet ons God lief hê nie. Dis nie die resept tot lewe nie. Die resept vir my en jou as Christene is as volg. Dis hoe die 10 gebooie geskryf is. Dis hoe Jesus dit uitleef vir ons. Dis wat Paulus ook hier vir ons sê. Deur al sy briewe is, jy moet die Here, jou God, lief hê. As jy hom ken en jy het hom lief en jy verstaan hom en jy glo diep in hom, weer eens kom ek terug na my belydenisklas toe, dan is dit 'n no-brainer om iemand anders lief te hê. Dan kan jy nie anders as om vrug te dra nie. Want jou verhouding, jou vertikale verhouding is 100% in lyn en intiem met die Here. Ons draai dit baie keer om, ons wil toch maar net eers mekaar lief hê, maar ons vergeet om God lief te hê. Ons wil toch maar net tyd hê vir mekaar en vir onsself, maar ons vergeet om tyd te hê vir God. En dit is wat die Gees doen ook vir ons. As die Gees kom en hy vat hierdie woorde, hy vat die Bybel en hy maak het warm in ons. Die Bybel kan nooit koud en klinies wees nie. Dit mag nie wees nie. Die Bybel kan nooit 'n koue ding wees wat ons gebruik om vir ander mense te wys hoe verkeerd hulle is nie. Die Bybel moet altyd warm wees in ons harte. Die Emmausgangers, het ons harte nie warm geword toe Jesus met ons begin praat het oor die disipels, ag, oor die profete en wat die wet was en al daai goed nie, het die Gees dit nie warm in ons gemaak nie. Daarom mag jy nie hier sit en vanoggend met 'n koud en kliniese hart nie. Daarom kan jy nie hierdie woorde hoor en nie aangeraak en nie warm word hieroor nie. Want die Gees openbaar die woord van God aan my en jou. Ons allemaal lees dieselfde woorde, maar die openbarings lyk baie keer anders. En dit is ook goed en wel so. Maar dit kan net goed en wel wees as ons hierdie vertikale verhouding in lyn het. Want wanneer hierdie vertikale verhouding en hierdie intieme verhouding met God nie reg is nie, dan lees ons die Bybel op verkeerde en verskillende maniere en ons hamer mekaar daarop. Maar wanneer ons in lyn is, en dis wat hy sê is, 'n rein hart, 'n intieme hart met God, 'n skoon gewete, 'n kennis van God, en dan die laaste ene is 'n sterk geloof, 'n opregte geloof, 'n geloof wat ooreenstem met jou lippe, want jou hart is naby aan God. Jou dade en jou woorde stem ooreen. En ek dink dis waar ons kerk bietjie mekaar mis in terme van generasies is.
En ek dink daar moet ons ook by mekaar uitkom, en dit is nie die een of die ander nie. Baie keer verkondig ons wat reg en verkeerd is in die kerk, en dit is goed, ons moet dit doen. Maar ek dink meeste kere vandag, is die honger van die wêreld en van die kerk is, wys vir ons. Wys vir ons wat reg is. Wys vir ons wat reg is. Hou op sê julle glo in Jesus, wys dit vir ons. Hou op sê jy weet wat in die Bybel staan. Wys dit vir ons. Want geloof is meer as net om dit te bely. 'N belydenis skrif, en dis waar ons ook vasval in die kerk is. Ons dink 'n belydenis skrif is net daai woorde. Daai woorde het ontstaan omdat ons dit glo en omdat ons dit uitleef. Dit is wat 'n belydenis skrif 'n belydenis skrif maak. Hierdie boek is maar net 'n boek vol woorde. Maar omdat ons glo, verander hierdie boek ons hele lewe. Want ons leer die Here ken. En dis wat eintlik sê op die ouene, en nou gaan ons gou in die 10 gebooie in. Daai teks wat hy skryf oor die 10 gebooie is presies dit. Hy haal al die 10 gebooie aan. So en dan skryf hy hierso dan dan sal hy sê okay, so ons weet dat dit nie goed is vir mensie en besef en dan sê hy maar eerder vir mense wat ongehoorsaam en opstandig is wat teen God is en wat sondig. Hulle wat niks as heilig beskou nie en dit wat heilig is, besoedel hulle. Hy sê dit is waarvoor die wet is. Vir mense wat daai intieme verhouding met God minag. Dan gaan hy verder en dan sê hy, hulle wat hulle vaders en hulle moeders doodmaak. Want die mooi van Markus 6 verhaal, gaan lees dit bietjie, is dan sê Jesus, julle goed gelowig is, julle Jode. Julle vernietig julle moeders en julle vaders. Want jou ma en jou pa kom vra vir hulp en dan sê hy, sorry ma en pa, ek het al alles wat ek vir jou moes gegee het, vir die kerk gegee en vir die Here gegee. Dan sê Jesus, dis nie hoe dit werk nie. Dan sê hy, jy gee, want jy eerbiedig jou moeder en jou vader. Dan sê hy so, mense wat hulle moeders en hulle vader doodmaak, jy mag nie moord pleeg nie. Die wet wat is vir mense wat seksueel immoreel is, mense wat seksueel pervers is, mense wat homoseksualiteit beoefen. Maar, ons moet bylees, mense wat horeer, mense wat in overspel pleeg, mense wat hulle huwelik nie as heilige instelling ag nie. Ons moet dit ook bietjie bylees. Want dan klaar daai teks en daai woord eintlik almal aan wat in 'n intieme verhouding met iemand anders staan. 'n Man en 'n vrou, dit klaar jou ook aan. Jy mag nie 'n ander man se vrou begeer nie. Dis ook een van die 10 gebooie. Mense wat slawe handel, mense wat 'n eed breek, mense wat lieg. Hierdie goed stem nie ooreen met die gesonde leer nie. Want dit is die eerste keer in die Nuwe Testament wanneer hierdie woorde geskryf word, gesonde leer. Wat is 'n gesonde leer? 'N leer wat gesond maak. 'N evangelie wat gebroke mense vat en hulle genees en hulle liefhet. Ons hoef nie te oordeel nie. Ons opdrag is wees lief. Maar voordat jy lief is vir enigiemand, wees eers lief vir God. Want wanneer jy dit reg kry, wanneer jy dit doen, kan jy nie anders as om lief te wees vir enigiemand anders nie.
En daar is my einde van mense wat homoseksualiteit beoefen. Hierdie hele tekst is eintlik geskryf vir almal wat nie die wet van God gehoorsaam nie. Die hele wet. En dan skryf Paulus so mooi, die wet is nie vir ons 'n lat om jou te sla nie. Die wet is 'n rugsnoer, is die mooi Grieks. Dit rug ons op hierdie verhouding met God. En mag ons as kerk dit doen, want dan sluit hy af. Die gesonde leer stem ooreen met die heerlike goeie nuus wat aan my toevertrou is deur ons goeie God. Soli Deo Gloria. Aan God alleen die eer. Ons vertrekpunt van die verkondiging van die evangelie is om aan God alleen die eer te gee. En mag ons dit doen. Kom ons bid so. Here, U is ons God. Ons is die kinders en ons is so dankbaar daarvoor. Here, dankie dat ons vanoggend dit opnuut kan hoor. Dat U ons roep om liefde te kweek. Dat U ons roep om met 'n rein hart U te dien. Dat U ons roep om met 'n goeie gewete oor te gaan in dade. En Here, dat U ons roep om met 'n egte, opregte geloof dit uit te leef. En Here, dankie dat U ook vanoggend vir ons kom sê, dit is glad nie so moeilik soos wat ons dit maak nie. Al wat ons moet doen, Here, is om gehoorsaam te wees aan U Gees en gehoorsaam te wees aan U. Om U ook lief te hê met ons hele hart, met ons hele siel. Want U is ons hoop en U gee ons vrede. En dankie daarvoor. Amen. Ons het vanaand Pinkster, so ons gaan aan met die brief van Timoteus. En julle het nou klaar gehoor, hy begin so 'n baie goeie inleiding vir die teks, vir die brief. En dan vanmiddag gaan ons net aan 17:30 hier. En dan na die diens het ons ook worsbroodjies te koop vir R20. So ons gaan recht hierdie week, gaan jy so 'n aandete kan koop hier. So kom deel saam met ons ook vanoggend, ag hierdie week in Timoteus vir ons Pinkster, waar ons eintlik nou gaan sien dat hy eintlik vir my en jou skryf. En dat ons daarna sal luister. So